Come on, set the shit back in here. Baie welkom, ons is allemaal blij om in die huis van die Here. Wonderlik, want die Here het saam met elkeen van die ingestap. Ons is sy liggame, sy tempel. En omdat sy gees in ons woon, het hy saam inbeweeg. En daarom vra ons die Here vanaand dat hy elkeen weer spesiaal sal ontmoet. Baie welkom, het is my voorreg om net 'n gedagte met u ook weer te kan deel. Ja, ons het die week begin. Hulle het nie regtig opsom nie, maar ons het begin met pastoor Leona Woensdag. Toe is al gevra het ons 'n honger. En die klem was daarop gelê, wat se verwagting het, hoe honger is ons om hier te wees? Want ons weet ons is hier om die Heilige Gees, om God se aangesig te soek, om op 'n bonatuurlike wyse aangeraak te word deur die Gees van die Here. Pastoor Eggie se aand het hy gesê, kom ons wees eensgesind, eendragtig soos wat die disippels gewag het daar in die bokamer. Dit was ons fokus. Gisteraand het pastoor vir ons 'n pragtige illustrasie gegee hier van die blokkade. Daar moet iets uit, daar moet iets loskom in ons binneste. En weet jy, toe ek vandag so voorberei en toe vat ek daardie gedagte van pastoor net 'n bietjie verder. En ek wil dit as ware, die boodskap was so duidelik van hom gisteraand, maar ek wil dit net 'n bietjie omkeer. Ek wil vir u sê vanaand, ons moet die Heilige Gees so soek, want hy's klaar in ons, maar ons moet meer en meer van die Gees kry. En dat dan wat moet gebeur, wat die Here wil hê, elkeen van ons moet ervaar, dat dit uit ons uit sal borrel. Pastoor het gesê, dit moet loskom, dit moet uitkom, maar ek wil hê vanaand, soos 'n fontein wat heeltyd opborrel, moet ons die Gees so ervaar, onsself die Gees aanroep, en dan sal die Here kom en laat ons elkeen as ware dan vir hom sal borrel. Met ander woorde, dit gaan uitkom, dit wat binne ons is. Weet jy wat sê Johannes 10 vers 10? So bekend en ons gebruik dit oor en oor. Sê so mooi, die Here het gekom vir ons om lewe te gee in oorvloed. Dis wat hy vanaand sê. Hy wil vir ons sy Heilige Gees, met al die eienskappe van die Heilige Gees, wil hy vanaand vir ons kom gee in oorvloed. Meer as genoeg. Hy wil hê dit moet uit ons uitvloei. En dan soos pastoor op gisteraand gesê het, wil ook daarby aanhak. Onthou, elkeen van ons is hier klaar met 'n rede vanaand. Ons het dit klaar gedoen wat Petrus daar gesê het, wat moet ons doen om gered te word? Het Petrus gesê in Handelinge 2 vers 38. Bekeer julle, laat julle doop in die naam van Jesus Christus en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. So wat ek vanaand vir u wil sê, elkeen van u wat hier is en sê ek is wedergebore, kan seker wees u het reeds die Heilige Gees ontvang. En toe daar in die binnekamer die Gees uitgestort is nadat die disippels gewag het, toe merk ek iets op. Nadat die Heilige Gees uitgestort was oor die disippels, en dit geld vir my en u as kinders van God, wat deur die Gees gelei word, toe eers kon die disippels en mens in ons sondige natuur begin bonatuurlike dinge doen, begin wonderwerke doen. Hoekom sê ek so? Want een van die tekens van die uitstorting van die Heilige Gees was, soos ons almal weet, die spreek in tale. Maar weet jy, die Here het nog verder gegaan. Toe ek gaan lees daar waar Petrus, daardie krepelman se genesing. Hy het ook in daardie selfde tyd, want een van die ander gawes van die Heilige Gees is gesondmaking. En hy het dit ontvang, want toe hy vir daardie man sê, silwer en goud het ek nie, maar dit wat ek het, in die naam van Jesus, staan op en loop. En op daardie punt, met ander woorde, Jesus het vir ons kom sê in Johannes 14 vers 12 en 13, voorwaar ek sê vir julle, wie in my glo, die werke wat ek doen sal hy ook doen, en hy sal groter werke doen as dit, omdat ek na my Vader gaan. Hoor die volgende vers, en wat julle ook al in my naam mag vra, dit sal ek doen, sodat die Vader in die Seun verheerlik kan word. Kan jy sien wat het gebeur toe Jesus sê hy gaan weg
die Heilige Gees word vir u en vir my gegee, daardie gawe. Toe begin ons al daardie eienskappe kry wat Jesus wat hy op aarde gedoen het toe hy God in vlees was, kan u en ek vanaand ook doen as ons die Heilige Gees die nodige kans gee, meer van die Heilige Gees in ons binneste kry, sodat die Here deur ons kan werk deur sy Gees. Kom ons dank God vir sy Gees. Wees bly, verheug jou daarin. In Johannes 14 vers 16, ek wil net so 2-3 verse lees, daar sê, en ek sal die Vader bid en hy sal julle 'n ander trooster gee om by julle te bly tot in ewigheid. Die Gees van die waarheid wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat dit hom nie sien nie en hom nie ken nie, maar julle ken hom omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Kan julle daardie belofte sien? Omdat ons wedergebore kinders is van God, kan ons sê daardie Gees van die waarheid woon in ons. Maar weet jy wat, let ek verder op vers 25 en 26. Dit het ek tot julle gespreek terwyl ek by julle bly. Maar die Trooster, die Heilige Gees, hoor mooi, wat die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle alles leer en julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Het jy al ooit so daaraan gedink? Wat is die Heilige Gees se naam? Hier sê Jesus self, die Vader sal die Heilige Gees in sy naam stuur. So die Heilige Gees se naam is ook niks anders as Jesus. Kyk hoe mooi lees ons in Galasiërs 2 vers 20. Ons hoor altyd dat wanneer ons hierdie wedergeboorte het, wanneer ons tot redding gekom het, wat gebeur? Jy leef nie meer nie, maar is Christus in jou. Dis die Gees in jou, dis presies dieselfde ding. Dit is God in jou. Hoor wat sê Galasiërs 2 vers 20. Ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. En nou wat ek in die vlees lewe, lewe ek deur die geloof in die Seun van God wat my liefgehad het en homself vir my oorgegee het. Kan jy sien wat hier gebeur het? Die Heilige Gees en Jesus wat in ons woon is presies dieselfde. Elke jaar word Pinkster oor die wêreld gevier. Ons herdenk die dag toe die Heilige Gees uitgestort was. Dis wat ons nou doen in hierdie tyd. As daar ooit 'n tyd was dat ons God vir 'n kragtige werking van sy Gees moet vertrou, in die moeilike tye is dit nou in hierdie lewe wat ons leef. Ek wil net so vinnig ook aanraak net na van noem, en ons weet dit in Esegiël 37 waar ons lees van daardie dooie bene wat hy weer lewend sal maak. En hy sê daar, hy sal weer lewe in hierdie dooie bene inblaas. En dit is die lewe wat u en ek ontvang het. Ons kan God nie genoeg dank vir die Heilige Gees wat hy aan ons gegee het nie. Die Heilige Gees het ons weer lewend gemaak en met God versoen. En omdat die Gees van God in ons het, kan ons vanaand daardie sekerheid hê van ons het die ewige lewe. Die Heilige Gees sal altyd by ons bly tot in ewigheid. Want die woord van die Here sê in Romeine 8 vers 14, want almal wat deur die Gees van God gelei word, die is kinders van God. Amen. Ek wil graag afsluit en ek wil dit vir julle lees. Ek dink is belangrik, want dit gaan vanaand oor die soeke na die Heilige Gees. Dat ons werklik 'n soeke sal hê na die Heilige Gees. En hierdie spesiale bonatuurlike gawes waarvan die Heilige Gees praat, wil ek net vir julle in 1 Korintiërs 12 daardie paar verse lees oor die geestelike gawes. En hy sê, en wat die geestelike gawes betref, broeders, wil ek nie hê julle moet onkundig wees nie. Julle weet dat julle heidene was weggevoer na stomme afgode, nes julle ook al gelei is. Daarom maak ek julle bekend dat niemand wat deur die Gees van God spreek, Jesus se vervloeking sal noem nie, en niemand kan sê dat Jesus die Here is behalwe deur die Heilige Gees nie. En dan kom dit, daar is 'n verskeidenheid van genadegawes, maar dit is die een en dieselfde Gees. Daar's 'n verskeidenheid van bedieninge en tog is dit dieselfde Here. Daar's 'n verskeidenheid van werke en tog is dit dieselfde wat alles en almal werk. En hoor hier,
Maar aan elkeen word die openbaring van die Gees gegee met die oog op wat nuttig is. Want aan die een word aan die Gees 'n woord van wysheid gegee, die ander 'n woord van kennis, die ander weer geloof, aan die ander 'n genadegawe van gesondmaking, aan 'n ander werking van kragte, ander profesie, ander die onderskeiding van geeste en ander allerhande tale en aan ander 'n uitleg van tale. Maar al hierdie dinge werk een en dieselfde Gees wat aan elkeen afsonderlik uitdeel. My oproep vanaand is aan u dat u werklik wanneer ons nou gaan ingaan en worship en in die sange en die aangesig van God gaan soek, dat ons elkeen vir die Here sal vra: Here, manifesteer u bonatuurlike geestelike gawe, hierdie hele paar wat ek nou genoem het, soos wat u gaan nuttig ag in my lewe, sodat ek tot u verheerliking dit kan gebruik. Smag u vanaand na daardie heerlikheid van die Gees van God. Laat hom dan toe. En nou wil ek so 'n mooi Afrikaanse woord gebruik. Laat hom toe om u te refresh. Weer nuut en vars in u te manifesteer en dat hy die gawes wat hy nuttig ag in u sal manifesteer sodat u nuttig vir hom gebruik gaan word. God wil dat u vanaand een keer 'n tema naweek gehad, saturated by his love. Die Here wil vanaand hê ons moet deur sy Gees deurweek word. Saturated is die woord, sodat hy ons sy heerlikheid oor uit u in my sal borrel. En dan sal jy miskien vir my vra, hoe doen ek dit? Die vrug van die Gees. Ons ken dit, daardie 9 eienskappe. Dat dit uit ons uit sal borrel. Nog meer liefde, nog meer vrede, nog meer vriendelikheid, nog meer goedhartigheid, nog meer getrouheid, nog meer geduld, nog meer nederigheid, nog meer selfbeheersing. Met ander woorde, ons moet ons herlaai met daardie eienskappe van die vrug van die Gees, sodat dit tot meer en meer kan word, dat dit kan uitkom en dat mense daardie vrug in een my lewe kan sien. Die gebed van my hart vanaand is nou as ons oorgaan na die sange toe. Laat die Gees van God toe vir 'n vars aanraking. Dat u verfris, refreshie kan uitgaan en God u kragtig kan gaan gebruik in hierdie verlore wêreld daar buite. Amen. Here, ons sê vir u baie dankie. Dat ons nou net na hierdie kort gedagte kon luister. Here, laat ons besef dat u ons weer verbind het met u, Here, deur u Heilige Gees wat u vir ons gegee het. Sodat ons deur u Heilige Gees, Here, met u almagtige een waaragtige God kan in verbinding wees, Here, in 'n verhouding kan wees. Dankie, Here, dat u dit vanaand vir ons elkeen gegee het. In die gebed van my hart is, Here, waar ons nou sal oorgaan, Here, is dat ons dit wat skeiding maak tussen u en ons, Here, dat ons die wêreld agter ons sal sit. Here, laat ons sal fokus op u, Here. Dit wat u Heilige Gees vir ons wil bied elkeen vanaand. Ja, Here, u woord het vir ons gesê dat dit moet, Here, u gee dit vir elkeen soos wat u dit nuttig ag, Here. Wil u vanaand vir elkeen dit openbaar, Here, iets bonatuurlik vir elkeen doen sodat hulle hier sal kan uitgaan en sê, maar die Here het dit vir my gegee sodat ek dit kan gaan doen in hierdie verlore wêreld daar buite. Sê vir u so dankie daarvoor. Here, seën ons nou. Dankie vir u teenwoordigheid. Here, dankie dat u in ons midde is, Here. En dankie dat ons u nou gaan ervaar soos ons u nog nooit ervaar het nie, Here, op 'n bonatuurlike wyse. Ons dankie daarvoor. Ons staan hier met 'n verwagting, Here, dat u dit vir ons gaan doen. Ja, Here, we've got a big expectation dat ons u Gees vanaand tastbaar elkeen gaan ervaar. So uniek soos wat u ons elkeen gemaak het, Here, dat ons dit sal beleef. Dit wat u Gees vir ons gee. Ons sê vir u so dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Amen.